Tye of tenses. In Afrikaans het ons drie tye. Past tense, present tense, and future tense. Past tense beteken verlede tyd. Present tense beteken teenwoordige tyd. En future tense beteken toekomende tyd. Verlede tyd, teenwoordige tyd en toekomende tyd. Kom ons begin by die teenwoordige tyd. Jan sit op 'n stoel. Jan is ons subject, sit is ons werkwoord 1 en op 'n stoel is ons place. Soos jy kan sien, is sit ons werkwoord 1 in die posisie van werkwoord 1. Kom ons kyk nou na verlede tyd. Jan op 'n stoel. Werkwoord 1 sit word nou vervang met die hulpwerkwoord het. En sit word na die einde toe geneem en verander na gesit. Het is vervang as werkwoord 1 en sit is na die einde toe geplaas en word werkwoord 2. Onthou, jou werkwoord 2 in die verlede tyd ontvang 'n g. Dan gaan ons na toekomende tyd. Ons gebruik dieselfde sin, Jan spasie op 'n stoel. In hierdie geval vervang ons die werkwoord 1 met sal. Die hulpwerkwoord sal word in die plek van sit geplaas en sit word na die einde toe gestoot sonder 'n g. Werkwoord 1 in toekomende tyd is nou sal en werkwoord 2 is sit. In beide verlede tyd en toekomende tyd word die werkwoord na die einde toe geskop en word hulle vervang met telkens het in die verlede tyd en sal in die toekomende tyd.